Die tweede toneel wat op die eiland waarop Paulus hulle gestrand het afspeel, geskied op 'n landgoed wat nie ver van die plek is waar Paulus die slang in die vuur afgeskud het nie. Die baai waar hulle gestrand het aan die noordweste van die eiland word vandag nog St. Paulus Baai genoem. Die eienaar van die landgoed is ook die hoofman van die eiland. Sy naam was Publius. Hy het vir Paulus hulle vriendelik ontvang en vir 3 dae vriendelik as sy gaste onthaal. Publius se pa het in die bed gelê met koors en diarree. Net soos wat Jesus Petrus se skoonmoeder genees het, gaan Paulus ook na die siek vader. Hy bid tot God om die man te genees, lê sy hande op die sieke, dat God deur hom kan werk en genees. Nadat Jesus die skoonmoeder van Petrus in Kapernaum genees het, het almal hulle siekes wat aan allerlei kwale gelei het, na hom gebring. Hy het hulle een vir een die hande opgelê en hulle gesond gemaak. Net so het die nuus oor die genesing van Publius se pa gou deur die eiland versprei. Toe die res van die eilandse mense wat siektes gehad het, na Paulus toe gekom en is hulle ook genees. Paulus werk nie meer soos 'n gevangene nie, maar soos 'n magtige geneeser wat rondom hom die seën van God uitbrei. As teken van hulle respek en dankbaarheid het hulle vir Paulus hulle met baie gawes ondersteun en toe hulle met die skip sou vertrek, het hulle aan boord geplaas wat nodig was. So het die Here voorsien. 2 dinge wat opval tydens hierdie laaste berigte in Handelinge oor Paulus is die al groter ooreenstemming met Jesus se optrede en die reaksie van die skare op hom. Tweedens word dit ook duidelik dat hoewel Paulus nie een van die oorspronklike 12 disippels was nie, het dieselfde seëninge hom te beurt geval as hulle. Hy kon dus reg met dieselfde gesag as hulle die evangelie van Jesus Christus verkondig. Nadat hulle dan 3 maande op die eiland gebly het en die winter verby was en die scheepsvaart weer op dreef gekom het, het hulle vertrek met 'n skip wat op die eiland oorwinter het. Hulle is nou op pad na die naaste hawe aan Rome wat in die binneland geleë is. Langs die pad doen hulle nog by 2 hawens aan, Syracuse en Regium aan die suidpunt van Italië. Nadat hulle vir 'n dag in Regium was, het daar die volgende dag 'n suidewind opgesteek wat hulle binne die verbasende kort tydjie van 2 dae die ongeveer 350 km tot by die hawe van Puteoli aangedryf het. Waar die Here hulle met 'n woedende woeste noordooste stormwind na Malta aangedryf het om te oorwinter, stuur hy nou 'n kalm suidewind om hulle vinnig by Puteoli naby die stad Napels te bring. So bring die Here self vir Paulus tot in Italië. Hiervandaan sal hy dan die res van die reis na Rome te voet af lê. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus dat ons in Paulus se lewe en sy optrede kan sien dat U vooraf bepaal het waarheen hy sou gaan en hoe hy daar sou kom. Help ons dan ook om vir ons lewensreis van net op U te vertrou en te glo dat U vir ons by die regte bestemming sal uitbring. In Jesus se naam. Amen.